Dag sê, dankie en welkom op nog 'n uitsending van Klets Kompas. My naam is Ogito Greek. Vandag is donderdag die 12de Junie 2025. En vandag se onderhoud sal ons so 'n bietjie politiek gesels met meneer Agokoeb. Hy is die stigter-president van People United for Change. Is die nuwe politieke party wat gister deur die verkiesingskommissie van Namibië amptelik geregistreer is. Voor dit sal ek en Irene Marie van der Walt bietjie die nuus gesels. Bly by ons. Baie dankie. Welkom terug. Met my in die ateljee is Irene Marie, my kollega, en ons gaan bietjie oor die nuutste nuus in Republikein vandag gesels. Welkom Irene. Baie dankie Ogito. Ek stel die meeste belang in hierdie nat ijskoue verwelkoming in Namibië. Dit klink vir my. Ja, dit was nogal gebeurtenis. Dit het nou eergisteroggend gebeur, vroegoggend. Die vlug uit Duitsland op Discover het so 8 uur geland en jy weet, ons lughawe, mens moet stap van die vliegtuig tot by die terminale, daar's redelik 'n entjie. Nou toe hierdie 15 besoekers besig was om te stap, toe word hulle per ongeluk sopnat gespuit. Dit blyk daar was 'n oefening, gewone oefening vir veiligheid en die gebruik van die brandweer waar die slang, die waterslang het of hulle het beheer verloor van die waterslang en dis hierdie besoekers sopnat gespuit, maar die lughawe maatskappy, hulle sê daar was geen beserings nie. Daar is verskoning gevra en hulle het daarom voorkeur gekry by douane dat hulle vinniger by hulle bagasie kan kom. By hulle droë klere. Om droë klere aan te trek. Ja, dis nou ongelukkig. Dis nogal snaaks, maar ten minste, ek hoop dit was in die oggend, dat hulle daarom nou nie hulle Tagesschau gemis het oor hierdie nie. Nee, Want die Duitsers en hulle Tagesschau is moes. Dit was so half 9 se kant. Okay, so daarom het hulle dit nog gemaak, Tagesschau. Ja. Kom ons praat daaroor die swak opgeleide verpleegers 'n tydbom. Ja, dit is PDM parlementslid Winnie Mungo wat sê dat daar heeltemal te veel instansies opgeskiet het om verpleegsters op te lei. Sy sê, jy weet, mense kry nie gehalte onderrig in verpleegkunde nie, en dit het dan nou 'n impak op die pasiënt se gesondheid. Ek dink enigiemand wat enigiets weet van gesondheidsdienslewering, weet die verpleegster is eintlik die persoon wat die meeste tyd met die pasiënt spandeer. Die dokter kom so hier 8 uur om en hy kon sê, hallo, hoe gaan dit? Het jy nog jou kop seer? Okay, ja, kom ons gee vir jou nog 'n pilletjie. Maar die verpleegster is die een wat heeldag daar sit. Nie heeldag nie, maar die hele skof lank daar sit. En wat ook al die pasiënt nodig het, moet die verpleegster daar wees. En verpleegsters, my ouma is self 'n verpleegster, so ek voel nogal sterk hieroor. Verpleegsters is die mense wat baie van die klein kwessies nou oplos, voordat dit 'n probleem verder raak. So ek dink dit is nogals baie nodig dat jy goed opgeleide verpleegsters het wat weet wat hulle doen en wat weet hoe om met noodgevalle veral dit te kan hanteer. Ek stem volkomen saam. Daar is 'n baie interessante aanhaling hier wat ek gou wil oplees. Dit sê, wanneer reëls as blote voorstelle hanteer word, en oortreders geen gevolge in die gesig staar nie, wis ons nie net professionele standaarde uit nie, maar ook openbare vertroue. Absoluut. En dit is weer een van daai gevalle, dink ek persoonlik, waar daar 1 of 2 is wat nou die reëls as blote voorstellings vat, maar ek moet sê meeste van die verpleegsters self by Windhoek Sentraal, by Katutura, kan jy sien hulle wil help. Maar ek dink waaraan die politici verwys is die instansies van sekere van die instansies wat opgestel word net om geld te maak. Dit is uiteraard nodig en ons het nou die dag hierdie selfde gesprek gehad oor onderwysers. Dit is uiteraard nodig dat jy iemand nodig het wat goed opgelei is, wat oor elke klein detail, die mediese beroep is een van daai waar die details
ongelooflik belangrik is en letterlik 'n detail kan lewe of dood wees. So dit is nodig. 'n Verpleegster is 'n dokter se oë en ore op die grond. So dis nodig dat jou verpleegsters oor die detail ook opgelei is en dat hulle dit kan raak sien. Ek dink ons ander storie op die voorblad is ook om en by in dieselfde trant, die buiging van reëls, die geld maak, voorsit, boon die belange van die publiek. Dit gaan oor onwettige medikasie wat gelukkig in kwarantyne geplaas is. Ja. Ons het ook onlangs op Kletskompas hieroor gepraat. Dit is 300 mg kiniensulfaat tablette wat gebruik word vir die behandeling van malaria. Wat ingevoer is deur so hier 'n sygrenspossie wat nie gemagtig is om medikasie in te voer nie. En dit is dan nou in kwarantyne geplaas en die minister het laas wat ek gehoor het nog gesê hulle gaan iets in hierdie geval doen. Ja, dit is baie interessant in hierdie storie om te lees dat die onderneming wat die medisyne ingevoer het, is verkies buiten gewone tenderproses, oordat daar dringende nood was. So hulle het nou voorkeur gekry om hierdie nodige medisyne in te voer. En met die het hulle nou die vinger wat hulle gegee is, die hele hand gegryp en sommer enige medisyne of liewer ongereguleerde medisyne ingevoer. Ja, dis nog 'n hartseer storie. Brei bietjie daar vir ons uit oor die storie wat jy geskryf het, dis op bladsy 3. Heel wat minder leerlinge in hoërskole as in laerskole. So dit is die Ministerie van Onderwys, Vernuwing, Jeugsport, Kuns en Kultuur se 15de skooldagverslag. Dis 'n verslag wat elke jaar vanuit die bywoningsstatistieke van die 15de skooldag aan mekaar gestel word, want dit gee vir jou 'n maklike basis vir vergelyking. Hoe doen ons hierdie jaar teenoor verlede jaar, teenoor die jaar voor dit? En basies, hierdie verslag het bevind dat slegs 27% van Namibië se leerdlinge op hoërskoolvlak skool gaan, teenoor 72% op laerskoolvlak. So duidelik is daar 'n bietjie van 'n gaping daar, kinders wat dit nie heeltemal van laerskool af hoërskool toe maak nie, en ek meen waar jou ingangspunt tot enige werksmag 'n hoërskoolkwalifikasie is dit nogals hartseer, want dit is, jy weet, 'n groot deel van Namibië se werksmag wat nie 'n werksmag kan word nie. Maar dink jy nie dit is as gevolg van ons bevolking wat baie jonk is hier? Ons het seker meer jong kinders as ouer kinders. Ja, maar gaan die gaping so groot wees? Daaroor kan ons ook nou nog bespiegel. Ek dink beslis daar is kinders wat tussen hoërskool en laerskool wegraak. Daar's baie kinders wat jy weet moet teruggaan en moet gaan skape en bokke en beeste oppas vir hulle ouers. En dit is 'n baie hartseer werklikheid, want jy kan nie sê die ouers is verkeerd daarvoor nie, want hulle het ook daai bystand nodig, jy weet. Daar is in sommige gemeenskappe die geloof dat jy nie hoef hoërskool te gaan nie, veral onder meisies. Meisies hoef nie hoërskoolonderrig te ontvang nie, want hulle gaan trou. So ek dink daar is verskeie redes daarvoor, nie almal van hulle kultureel nie, maar dit bestaan. En ons graad 1 byvoorbeeld is 12% van al Namibië se leerdlinge, maar graad 11 en 12 saam is 6%, net die helfte van dit. Dan kyk ons ook na kommas wat lyk my volgens hierdie verslag die volste skole het met 'n gemiddeld van 774 leerdlinge per skool. So dis nogal groot skole. Ja. En daar het julle dit, daar is natuurlik nog baie nuus in vandag se Rigkelkyn om te gaan lees en met mekaar te bespreek, maar ons sal nog aanklets hier op Kletskompas, so bly by ons. En welkom terug in die ateljee vandag. My gas is die stigter-president van People Unite for Change. Dit is 'n splinternuwe politieke party wat net gister deur die verkiesingskommissie
hier in Windhoek geregistreer is. Baie welkom. Welkom, dankie Akudo. Baie dankie. Dankie. Kan jy jouself bietjie voorstel aan ons ateljee gaste of aan ons gaste en verduidelik waaroor gaan hierdie politieke party? Ek is, ja, goeiemôre, goeiemiddag. God sien jullie allemaal. Ek is Ernestus Agakoep. Ek is die stichter-president van People Unite for Change. People Unite for Change in Afrikaans betekent mensen, kom ons verenig voor een verandering. Dit is wat het betekent. En die doel van die political party is om die groeven wat uitgesleid wordt en wat nou niet amper een political huis het nie, om voor die groeven political huis te scheppen. Als ik van die groepen praat, kan ons maar praten van NC, bijvoorbeeld die Opachwa mensen van Obuo. Is marginalized communities. En dan praat van Obahimbas, wat amper niet een political huis het nie, is gemarginalized. En dan praat ons van die Boesmans, Kalahari Boesmans, Hein Omsaan. En dan praat ons van die kleerlingmensen, die bastermensen. Hulle het ook niet een sterk political huis waar hulle kan sê ons behoort. Ons het een belonging, ons behoort hier nie. En dan praat ons van die blanke mensen wat ons uitgesleid het. En dan moet ons niet vergeten dat daar marginalized mensen is in die gemeenschap. Hierdie mensen is orals. Hulle is achtergeloste mensen. Hulle is Damaras. Hulle is Kavangos. Hulle is Cabriviane. Hulle het nie 'n belonging nie. En as ons net van die Hein Omsaan mense kan praat, dan die mense is as jy nou Kalahari toe gaan, dan is die mense Tswanas. En Taga area. Dan is hulle by Ebiguru as hulle in die area kom en Gobab is agter, dan is hulle Heroros. En as jy nou hierso by Kavango reach, Kavango is dan is hulle Girigu Pugusu. Maar is San mense. En as jy Sambisu toe gaan, dan is hulle weer Masubia. Mafo, hulle is in die tribes. Hulle is in Omusadi region, hulle is in Kavango region, hulle is in die Saudi in Aranos, Arwap. Hulle is in al die plekke, hulle is in Kunene region. As ons net van die een tribe praat. En hierdie mense is in die hulle daar waar hulle groot geraak het. So het hulle ingegaan in die tribes wat daar so is. Hulle het nou die tribes geword. Maar hulle kan ook nie in die tribes opgeleg word nie. So ons praat van ontwikkelingspolitiek. Ons praat nie ontwikkelingspolitiek, dit is nou wat ons na die tafel toe bring. Om hierdie mense net nie politiek te gee nie. Maar om vir die mense op te bring dat hulle self politicians kan word en self vir hulle se ontwikkeling op hulle se voete kan staan. Ek sien. So dis nou randgemeentes oral in die land. Is oral in die land. So, en in terme van hierdie ontwikkelingspolitiek wat u van praat, wat is die doelwitte? Wat is die hoofdoelwitte wat julle probeer bereik? Die hoofdoelwitte is God het aan Abraham grond gegee. Hy het gesê gaan uit jou vader se huis uit jou land uit jou familie uit, na die land waar ek jou sal wys. En die land was een belofte land. So, zonder een land, zonder grond, kan je niks doen. Ongelukkig in Namibia, onze Namibiase politiek gaat niet terecht naar die grond doen. En zo komen we vandaag. 95% kost. Eiers voer ons in. Ons voer melk in. Basische goede waar ons hier kan produceren. Kom ons train die mensen, kom ons sturen het terecht naar die grond toe. Dat die grond bewerkt. Want die mensen uit grond is jy. En dan grond zal je terugkeer. So kom ons vat die mensen terug naar die grond. Kom ons gele daar waar hulle is in de communities. Kom ons empower hulle daar zo. Dat die grond kan bewerken. Ek sien. Van daaraf zal die ontwikkeling komen. Is daar ander doelwitte ook of is het maar net grond? Die andere doelwitte wat ons het is, wat produceert Namibia? Het ons Iran? Het ons lithium? Het ons koper? Het ons goud? Kom ons draaien onze education system naar dit wat ons het. Dat die educators, als ze klaar opgeleid is, onze kinders, de gorkomingen wat ons het kan adres. Van ons voer dit wat ons produceert en rauw materiaal uit. Hoekom? Omdat ons die kennis het om dit hier te verwerken. So die education moet ons draaien naar dit wat ons het. En dit is wat die ontwikkelde landen doen. Zuid-Korea, hulle het niet wat ons het nie. Maar hulle se verstaan en hulle voer olie, petroleum in. En dan verwerken hulle in products. En dan voeren hulle weer uit. Hulle het niks nie. Ons het die marine, ons het die oceaan, die see. Hoekom kan ons niet terug onze education, opleiding,
gebaseerd op die see. Ja. Dat ons die seebiologies oplei, zodat die mensen onze zee kan bewerken. Ja, ja. Daar komt bode in. Ja. Dan komt stil onze verse. Ja. Ons kan dit ook niet adressen. Basis zo goede. Ja. Basis zo goede kan ons adres om die land op de voeten te brengen. Ek sien. Ek verstaan u het ook al 'n bietjie ervaring in die politiek voor nou hierdie party. U was op 'n tyd 'n onafhanklike kandidaat daar in Karabo. Ja. Een keer heb ik daar gelegen in Karibeb. En die was een droogte. Die dag had die mensen droogte helpvoed gekost gekregen. Mijn vrouw heeft van die CD afgekomen. Die mensen was bezig om die kost te krijgen. En toen slaap ons. Andere ochtend waar ons opstaan, het die arme mensen. Daar is een tribe wat genoemd, die familie wat genoemd wordt Khayab. Khayab was een chief van die Dambara mensen geweest, wat ze kon hoofd afgestuurd is en Duitsland toegestuurd is. Die mensen zijn familie heeft gekomen en kom geklopt. Ons zoek voor pastoor. Toen zei mijn vrouw, hoe zoek jullie voor mijn man? Toen zei nee, ons zoek voor hem, want ons is honger, dat hij voor ons kan helpen. Toen zei mijn vrouw, nee, maar jullie moeten gisteren droogte helpkost gekregen. Ja, vrouw, ons heeft die ID's niet. Ons heeft niet geboren certificaat niet. So Namibia is een die 25 jaar na onafhankelijkheid kan ons ook niet in die rural areas soort uit al onze mensen ID's moet krijgen. Al onze mensen voterskaart moet krijgen. Want die naaste statie is ons ook van Otipingue af. So je moet Karibeb toe 65 kilo's rijden en daar de jaren kilo's toe. 100 rand Karibeb toe en daar 50 rand ons toe. En dan moeten we weer terugkomen, dat niet minstens. Daarom zeiden we maar daar. So die ochtend, ik heb gelezen, toen ik gezegd vandaag ga ik in die politiek, vandaag zal ik een independent kandidaat worden. En hij deed me aangewaagd. En toen heb ik papieren gemaakt en verleg gegeven. En gezegd, zal jullie mijn vote als ik sta? 600 het getekend. En dat is hoe ik in die politiek ingegaan heb. Ek sien. Maar u weet, ons meeste gewone Namibiërs, ons is al so moeg vir politiek. Dit blyk ons stem maar niks verbeter nie. Is daar hoop in die politiek? Hoekom ons moeg raak, is die mensen waar die politiek moet oorvatten, raak moeg. En die gelegenheidszoekers springen voor. Je hebt gezien gisteren wat in die parlement aangegaan is. Dat is niet ethical political leadership. Die oorsprong van die politiek was godsdienst gebaseerd. Die scholen was in die handen van die kerk. Die hospitalen was in die handen van die kerk. Die beste hospitaal was misschien een van die beste hospitalen in Windhoek, is het katholieke hospitaal. Ja. Maar bij Luther was het gebeurd. Augustinium, Saint Augustinium. Die was al die was kerkorganisaties geweest. Ja. Maar die kerk heeft teruggetrokken. Zo ethical leiders is niet meer daar niet. Ons moet praten van moraliteit in Namibia. Ons heeft die morale values verloren. En die pototos en die robbers en die dieven springen nu in. God had Joseph Egypte doorgestuurd. Hij is de prime minister gaan geworden. Daniel was in Babylon. David is gezalfd om die volk te leiden. Die mensen, Godvreesenheid is weg. Ik heb een dag met iemand gepraat, met de ouderling. Toen zei hij, hoe kom je discipline weggevat? Toen we alles gevat hebben, konden voor ons 10 mensen discipline gelost. Toen vraag ik, wat bedoel je van die discipline? Toen zei hij, hele discipline van ons is weggevat, hele die godsdienst uitgevat. Zo, vandaag, je mag niet echt breken. Je mag niet doodmaken. Je moet met je uit die spet van je aangesteld je brood verdienen. Die denken ze daar zo niet. Die civic society en die kerk moet opstaan. Zoals hij voor de onafhankelijkheid opgestaan hebben. En ons moet die land terugvatten. Als ons die land terugvatten, dan zal ons politiek betekenen niks. Ik het ook gisteren toe na die registratie van die partij het ek 'n nuusbreker op onze sociale media gesit. En baie van die kommentaar wat dit gelok het, is mense wat gesê het ons het nie nog oppositiepartye nodig. Die oppositie moet eintlik verenig en saam staan om verskil te kan maak, om mee te kan ding met die regerende party. Wat sou u antwoord wees aan daai neiging? Oppositieparty, ek het nie probleem daarmee nie. Maar wie is die leier? Die leierskap is van die hart. Die leierskap is niet, je moet een hart hebben voor die mensen. Politiek is niet om rijk te willen worden. Politiek is niet om geld te maken. Politiek moet mensen gebaseerd, mensen gecentraliseerd wezen. Ja.
So, as jou hart nie reg is nie, sal jy nooit nie by mekaar kom. As ons praat van verenig, Ja. soos ons mense kom ons verenig vir verandering. Ja. Eers moet ek met God verander, my hart moet verander, selfsugtigheid, gierigheid, eersugtigheid, eietsinnigheid. Het die leiers nie dit nie. Leiers moet eers na hulle se hart kry. Sal ek myself kan plaas onder die leierskap van hierdie leier. En die ander leier, wat is so leier is, kan hy die mense akkommodeer. So, is van binnenkant af. As jy ook nie met jouself verenig is in die eerste plek nie, hoe kan jy wel verenig met die anders? So ons het nie basis, ons het nie. Onze plan is ook om Namibia te verenig. En dat is hoe ons doen. Mensen komen ons verenig. People unite for change. Ja. Er was one Namibia, one nation geweest. Ja. Ons het al iets gezegd voor onafhankelijkheid. Ja. One Namibia, one nation. Ja. One Namibia, one nation. Ja. Ons allemaal dat gebouwd. Hoeveel mensen het die eerste political party gekregen had na onafhankelijkheid? Die het met meer dan 2 derde meerderheid. Ja. One nation, one Namibia. Ja, ja. Maar nadat hulle daarin gekomen het, wat het gebeur? Ons het gedenk, ons het gevrees communisme. Hulle is anti-communisme nie. Is erger as 'n kapitalist. Ja. Is gierig. So, die hart moet verander. So, dit is dan wat ons wil doen. Kan ons nie one Namibia, one nation. Ons het die nasie van Namibia kom geskei. Tamara says hirikan, Hain Omes no hirikan, Herero says no hirikan, Twana says hirikan. Namens tribal base politiek het nog opgestaan. Elke wel sy eie ding doen. Omdat die leiers nie die nasie kon verenig nie. Ons is nog apartheid, erger as apartheid. Daar was Herero Logasi, daar was Damara Logasi. Daar gebeur nou Herero Party, Damara Party, Nama Party. Waar komt dit? Bij die leier. God kiest die leier uit. Hij zei, there are prophet, there Moses, there are prophet, heeft die mensen uitgeleid. En die profeet heeft die bij elkaar gehouden. Ons moet die leier eerst zoeken. Als we die leier krijgen, dan kan ons maar vergeten. Oké, ons is amper onze tijd is amper verstreken, maar ik verstaan jullie het plannen om later vanjaar mee te doen in die streeksraad en die plaatselijke overheid verkiesings. Ja, elke dag voor die vraag gevraagd. Hij heeft me gisteren geroepen en gezegd, zal je voor Caribbean komen staan? En hij heeft gezegd, wie zal in Swakop staan? Toen zei ik, die body besluit is aan mensen zijn body. Die mensen in Swakop, die mensen in Caribbean, moeten bij elkaar komen. En hulle moet een gemeenschap leier opstellen. Ons heeft die platform gebracht. Zo gebruik die platform om jullie zijn eigen leiers te kiezen. Jullie kennen wie is die leier tussen jullie. Dat is die hoofddoel van die party. Oké. Baie dankie dat u bij ons aangesluit het en een beetje lig geschind het op die nieuwe partij, PUC. Ja. En daar het jullie dit. Baie dankie, dus ons onderhoud voor vandaag. Maar blijf bij ons op Klets Kompas. Irango Med is a leading distributor, working in partnership with NewMed and WestMed to meet the comprehensive needs of the Namibian healthcare sector. As a partner pursuing sustainable global healthcare, we offer industry-leading medical solutions through our key focus areas, which include pharmaceuticals, orthopedics, ophthalmology, surgical devices and capital equipment, as well as a well-established scientific laboratory division. In healthcare, Irango Med is committed to making a difference. What about you? En daar het julle dit, so het ons aan die einde gekom van nog 'n uitsending van Klets Kompas. Ons het noord, suid, oos en wes bietjie gesels, bietjie geklets oor dinge wat na aan Namibië se harte lê en môre doen ons dit weer. Asseblief sluit weer by ons aan. Baie dankie.